Goeiemôre graad 8. Ek hoop dit gaan goed en dat julle 'n lekker naweek gehad het. OK, so ehm um, vandag gaan ons dan nou bietjie kyk na kolomme. Nou om kolomme te doen, het ek mos nou vir jou gesê jy moet bietjie gaan kyk in 'n huis in 'n tydskrif soos Huisgenoot of in 'n koerant hoe kolomme lyk. So ek het nou sommer een van my ou tydskrifte uitgehaal om vir julle te wys hoe lyk kolomme. Nou hierdie is 'n baie goeie voorbeeld van hoe kolomme lyk. Like. So kolomme is dan nou hierdie 4 5 um kolommetjies wat ons dan nou kry. Okay, so ons kan sien dat die prentjie elke keer aan die bo kant is. So ek gaan vir julle wys hoe om dit ook te doen. Oké, okay, dan is al die teks daar en ons kan sien hy's 'n lyntjie in en die spasie tussen die teks en die lyntjie is elke keer ewe veel. So ek gaan vir jou daai alles nou wys. Oké, okay, so kolomme is op bladsy 24 in jou handboek. En hier het ek vir jou 'n uh, koerant perig ook uitgehaal sodat jy kan sien dit is so dit lyk like, as hy geen lyntjies tussen aan net nie. Oké. Okay. Nou, Hier het ek vir jou nou presies stap vir stap verduidelik hoe en waarom te gaan. Eerstes gaan ons na layout toe gaan en dan gaan ons na columns toe en dan more columns en dan kry ons hierdie opwipkieslys om dan nou die res te doen. OK, so kom ons doen dit nou eers. Ons gaan na layout toe. Columns en dan kry ons more columns. So hier is my opwipkislys. Nou hier waar daar staan number of columns kan ek dan nou my hoeveelheid kolommetjies selekteer. So dit is 1 2 3 4 byvoorbeeld. Okay, so is op hierdie prentjie nou. In hierdie tydskrif het ons gesien dat daar 5 is. Okay. So hier kan jy dan nou klik 4 of 5, hoeveel ook al ek vir jou vra om vir my in te sit. Okay. En dan gaan ons kies line between ja of nee. Soos hierdie een het nie 'n lyn tussenin nie, maar as ons kyk na die artikel wat in die tydskrif was, was daar 'n lyn tussenin. OK. Eil eerstens wat ons gaan moet doen voordat ons columns insit, is ons gaan ons teks moet selekteer. So weer eens het ek 'n ander dokument oopgemaak. Oké, okay, so hier het ons 'n uh, um dokument oopgemaak wat dan rooi teks het, swart teks het en blou. Ok. En so dit is drie kolomme wat ons dan gaan insit, daar met 'n lyn tussenin wees. En die opskrif hiervorm nie deel van die kolom nie. Ok. Goed, so ons gaan ons teks selekteer. Ons hmm, moet bo begin. Ok, tot onder waar hy ophou. Oké. Okay, so daar's ons al my teks nou geselekteer. Kan julle alles sien? Goed. Dan gaan ons na layout toe. Ons gaan na columns en ons gaan na more columns. Okay. So hier kan ek dan nou my verskillende kolomme sien of my verskeie versomme kolomme wat ek kan insit. Nou, ek kan ook op daai prentjie gaan klik wat kla vir my sê 3. So ek kan net daarso gaan klik. sien julle dan verander uit daai number of columns na 3 toe. En dan kan ons line in between of between kies. Hier wys hy vir my hoe dit gaan lyk, like, sou ek kan sien ek het 3 kolomme, elkeen 'n lyntjie in. Alraight. Nou ons gaan nooit regtig aan hierdie verander nie. Teen sye 'n bietjie ehm um, RTF vat in groter hoër grade. Dan gaan ons begin om te verander aan hierdie. Dit is maar net die spacing tussen die kolomme, okay, sodat die woordjies eweveel van die lyntjie af hou en sekertydige goed. Okay. So ons het nou dit gekies en dan klik ons op OK. Alright, so nou het hy net vir my twee kolomme gegee. Nou, hy het dit gedoen vir 'n rede, oor dat daar op die bladsy genoeg plek is vir die kolomme om tot onder te gaan. Nou hierdie is baie belangrik. Ons wil hê die rooi moet aan die 1 kolom wees, die swart moet in die 2de kolom wees en die blou moet in die 3de kolom wees. OK. Nou, wat ons gaan doen is, ons gaan voor die swart klik. sien julle daarsoos my merker? OK. By layout kry ek breaks. So ek gaan op 'n break klik en dan gaan ek daarsoom column break. Alrite. So ek gaan op 'n kolom bereik klik. En dan sit dit dan vir my in die tweede ene. sien julle? Okay. Nou al die blou teks wil ons dan nou in die derde kolom hê. So ons gaan voor die blou teks klik. Ons gaan afbreuks doen. En ons sê column break. Daar's hy. So nou het ek my rooi teks in 'n kolommetjie my swart teks in 'n kolommetjie en my blou teks in 'n kolommetjie. OK, so daar sou is my drie kolomme en my opskrifie is bo die kolomme. Hy's nie deel van die kolomme binne in nie. OK. Nou, ek gaan hierdie gou-gou aan doen en dan wil ek jou net wys hoe lyk dit as daar 'n um, ander tipe kolomme ingesit word. OK, so daar's so ons my teks klaar geselekteer en as ek nou lay out toe gaan en columns dan more columns. OK. Nou twee het jy nou gesien, net um lyk like net so twee kolomme. OK. Dan kry ons left. Nou ek gaan ek ga gou-gou op left klik sodat jy kan sien hoe lyk like dit. OK, so left het aan die linkerkant vir my 'n klein kolommetjie en aan die regterkant 'n groter kolom. OK. So dit is dan nou die verskil. En dan as ons die right eenetjie kies, ek gaan hom sommer nou net hier kies. sien jy net daar is hy ook. OK, dan het hy weer 'n klein kolommetjie hier en 'n groot kolom hier. Ek gaan hier net goue breek insit sodat daai right teks na die regterkant toe beweeg. Das hy. OK, so hier kan ek sien is 'n klein kolom en hier is 'n groot kolom. Oké, okay, so dit is dan die left en die right. En dan verder kom ons dan nou die ander kolomme. So sien nou Mark het vir jou gesê die teks moet in 5 kolomme wees. Nou hier staan nie 'n 5 nie. So dan sou ons by number of columns 5 gaan klik hê. Ok. So daarso. As 5 kyk okay, daar waar hy sy vir my. Dis hoe so dit gaan lyk. Ek gaan vyf kolomme hier van ewe groot. OK. Goed, so dit hang af van hoeveel kolomme ak fierce from in te sit en dit gaan jy dan net hier insit. OK. En dan elke keer op OK klik. Jy moet onthou om die lyntjie te kies as ek vir 'n lyn tussenin vra. Ehm, maar dit kan ook wees dat ek vra vir geen lyne nie, dan moet daai blokkie nie geselekteer wees nie. Alraight. Oké, okay, so dit is dan nou kolomme. Op die volgende bladsy praat ons van breuke. Nou ek het nou klaar vir jou gewys dat as ons na die layout ribbon toe gaan en na nou break skrou ons die column break wat ons dan by die kolomme kan insit sodat die teks op 'n volgende kolom begin. Okay. So hierso's hy wat dan nou, hy word hier verduidelik in die middel van die bladsy. Hierso voeg 'n kolombreuk in. Daar's hy. Okay. Goed. Nou, volgende week of volgende periode, ekskuus, woensdag, gaan ek dit dan vir jou verduidelik hoe om 'n bladsybreek in te sit en hoe om caps tabs in te sit. OK, 'n drop caps. Goed, so dit is al vir vandag. Jy moet 'n lekker dag verder hê en sterkte met die res van jou lesse.